Baie welkom by die voorlesing van die Afrikaanse Sabbatskoolles vir blindes en swaarsiendes. Hierdie lesse word voorsien deur die Wêreldkonferensie van die Sewende Dag Adventiste Kerk. Die voorlesing van die les word aan u gebring deur SSL in samewerking met Adventiste Wêreldradio Afrikaans en word voorgeles deur Marlena Nel. Les 8, 14 tot 20 Februarie. Die voortreffelikheid en voorrang van Christus. Kom ons open met gebed. Liewe Here, ons kom vandag na U met oop harte. Praat asseblief met ons deur U woord en lei ons deur U Gees. Ons vra dit in Jesus naam alleen. Amen. Sabbatmiddag. Skrifverwysings vir hierdie week se studie: Genesis 1 vers 26 en 27, Kolossense 1 vers 15 tot 20, Johannes 1 vers 1 tot 3, Efesiërs 1 vers 22, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 27, 1 Korintiërs 4 vers 9, Romeine 6 vers 3 en 4. Geheuteks Kolossense 1 vers 15 tot 17. Hy is die beeld van die onsigbare God, die eersgeborene van die hele skepping, want in hom is alle dinge geskape wat in die hemele en op die aarde is, wat sienlik en onsienlik is, trone sowel as heerskappy en owerhede en magte. Alle dinge is deur hom en tot hom geskape, en hy is voor alle dinge, en in hom hou alle dinge stand. Kolossense 1 vers 15 tot 17. Met hierdie week se les hervat ons ons oordeenking van die boek Kolossense. Sien lesse 1 en 2. In les 2 se donderdag gedeelte het ons in Kolossense 1 vers 9 tot 12 gesien hoe Paulus vir die gelowiges in Kolosse bid om 'n lewe te leef wat God sal behaag. In verse 12 en 13 kontrasteer hy twee koninkryke, lig en duisternis. Die koninkryk van lig, Kolossense 1 vers 12, en die mag van die duisternis, Kolossense 1 vers 13. God die Vader het ons gekwalifiseer om deel te hê in die ewige nalatenskap van die koninkryk van die lig en ons uit die mag van die duisternis verlos en oorgebring het in die koninkryk van die Seun van sy liefde, in wie ons die verlossing het deur sy bloed, naamlik die vergifnis van die sondes. Kolossense 1 vers 13 en 14. Met ander woorde, ons word in Jesus, in die persoon van Jesus wat ook God, ons Skepper is, verlos. Hy het ons redding vir ons uitgewerk en deur geloof in hom was ons uit die mag van die duisternis oorgeplaas na die koninkryk van sy geliefde Seun. Hierdie week gaan ons na een van die mees omvattende en verhewe verklaringe oor Jesus in die Nuwe Testament kyk. Wat beteken dit dat Jesus die beeld van die onsigbare God en tog ook die eersgeborene van die hele skepping is? Kolossense 1 vers 15. Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat 21 Februarie.